Afgelope 2 weke, so 2-3 weke, is hier nou omtrent 'n tink-tinkie doenig op my stoep. Nou my klein wit huisie is klein, dis hoekom sy naam klein is. En my stoepie waar nou meeste potte staan is ook klein. En dan voor ek nou by die stoepgedeelte kom waar die potte is, daar staan nou my malvas, hierdie oudtydse malva met die rooi blom. Want die ou mense het geglo as jy daai malvas rondom jou huis plant, slange hou nie van dit nie. So die slang sal op die werf loop, maar hy gaan nie op jou stoep kom verby daai malvas nie. Nou hoor ek die tink-tinkie en ek hoor die tink-tinkie. Dan gaan ek uit, dan sien ek, maar ek wonder nou, waaroor praat hy nou so? Want hy het 'n piekkelou stemmetjie en hy hou ook nie op praat nie. Nou ek het 8 Siamese katte ook hier op die fontein, onder andere tussen die pluimvee en die honde en die dinge. Nou dink ek, tink-tinkie, ek wonder of die stoep nou vir jou die beste plek sal wees om te sing. Maar nou weet ek ook uit ondervinding uit, hier's baie muise op die fontein, want hier's hoenders en hier's mielies, so die katte kry genoeg vars kos in, dat hulle nou nie hoef voeltjies te vang nie. Nou, een môre hoor ek 'n besonder, nou die wysie verander. Die liedjie het nou bietjie 'n byvoeging gekry, nou dink ek, wag, ek moet nou gaan kyk. Nou kom ek so stadig uit. En daar by die verste malva, soos jy daar van die hekse kant af inkom, sien ek maar hier is 'n ietsie besig om te gebeur. Sulke fyn grasies wat nou so omgebring word en in die middel is hier nou bietjie skaapwolletjies en veertjies. En daar sien ek dat die ou tink-tinkie het nou my stoepie gekies. My malva is nou nie eens my malva nie, maar ek sê nou sommer so, my malva gekies om die piepklein ou nessie te bou. En as ek weer sien, dan sit daar so 3 katte en hulle kyk, en dan sê ek, hoorie, daai dier hoort ook hier, dan kom hulle weer terug. En so het die tink-tinkie gebou en gebou. Nou dink ek aan die vakmanskap en die argitektuur. Hy het nie gereedskap nie. Hy werk met sy bekkie en met sy voetjies en hy moet 'n stewige nessie bou, want daar moet piepklein babietjies veilig in daai nessie lê. En dis seker nou so 'n week, die ou nessie is nou klaar. Want dit raak mos nou lentetyd. O, en ek hang vir my op aan daai tink-tinkie nessie. En ek maak nou so, as ek uitkom, dan praat ek met hulle en sê, tink-tinkies, ek kom uit. Ek gaan nie vir julle hinder nie, ek gaan nie by jou nessie kom nie, maar ek prys jou. En nou kan ek net dink hoe klein daai eiertjies moet wees. So ek sit met groot opwinding hier in my klein wit huisie en wonder wat gaan gebeur met die tink-tinkie nessie op my stoep. Ek voel so geëerd. Ek voel so, die ou tink-tinkie het nou na my toe gekom om nou vir my te kom opbeur en my bly te maak en my opgewonde te maak van wat gaan nou als hier gebeur, hoeveel eiertjies gaan daar wees, wanneer gaan hulle uitbroei, nou wonder ek wat eet hulle. En dit gaan nou als hier op die klein stoepie voor my klein wit huisie hierdie lente ontvou.